Hallo julle en baie welkom hier so by ons laaste sessie, um aan die einde van ons reeks wat ons genoem het vernuwe. En ons is so opgewonde oor dit wat alles gebeur het en dit wat ons hoor watte mense se lewens gebeur het die afgelope 6 weke. So dis vir my baie lekker om weer vanaand saam met julle te kuier, daar waar julle ook al is of julle in die strate is of net in, in die kinderkerk is of by julle huise. Dankie dat ek saam met julle in julle huis kan kuier vanaand. Um ek sien uit daarna nou om 'n bietjie met julle te gesels. Maar net so voor ons inspring, kom ons gesels gou so 'n bietjie daarsoos waar julle is. Wat dink julle het vir julle vir leerweek uitgestaan uit julle dagstukkies uit neem 'n oomblik om net so 'n paar gedagtes rond te gooi en bietjie te gesels oor oor die hele ding van finansies en gesonde finansies en, en wat, jy, wat jy geleer het en wat jy dalk bietjie kon begin toepas in die week wat verby is Nou vandag gesels ons oor die onderwerp van ons werk, ons beroepslewe. En die skrywer Annie Dillard het gesê, how we spend our days is how we spend our lives. Die grootste gedeelte van ons dag word gespandeer by ons werk. As ons almal daaroor dink dat kan ons dink dat dit van 8 tot 5 is ons wakkerste tyd en ons is by die werk. En dan kom ons by die huis en ons het 'n klein stukkie familie tyd en dan is ons slaaptyd, nê. Nee. So navorsing nou so wys dat ons dat die gemiddelde persoon plus minus 900 000 ure werk um, in sy lewensduur of by die werk deurbring in sy lewensduur. Dis baie tyd. Dis baie tyd om op 'n plek deur te bring um, in 'n dag. So net gou voorat ons nou verder gaan, net so lekker vrag 'n lekker losmaak geselsie. Praat 'n bietjie oor wat dink jy as jy nou jou werk kan verander? Wat sal jy dit nou toe verander? Enige werk in die wêreld nou kan kies. Wat sal dit wees in hoekom? Het jy al geweet dat jy kan een van honderde verskillende werke doen en nog steeds in die wil van God wees? Baieker wil ons baie spesifiek wees en sê hierdie werk is die werk wat God vir my wil gee en dit is maar ek dink wat baieker belangriker is vir God as die werk wat ons doen is dit wat binne in ons gebeur tydens die tyd wat ons by die werk is. Jy sien in God se ekonomie is jou karakter von baie belangriker as die werk wat jy doen of die sukses wat jy behaal selfs in jou beroep. Hoor wat sê Matteus, hy sê wat help dit as jy die hele wêreld aan jou voete het, maar jy kry nie 'n plek in God se nuwe wêreld nie. Kan enigiets op aarde ooit daarteenoopweeg? Wat alvorens ons werke, as ons daarna kyk in die ewigheid, hoe weeg dit op? Dit word dan Fos dit duidelik dat hoe, hoe belangrik dit is vir God dat ons um ons werk benader met 'n gesindheid waar ons karakter vir ons belangrik is. Alles in ons lewens gaan op 'n stadium verdwyn, maar ons karakter gaan altyd by ons bly. So ek wil vandag met julle gesels oor 'n paar beginsels wat ek dink ons kan help om gesonder lewens in um in ons beroepslewe te hê. dinge dit 4 of die 5 attitudes of gesindhede. Nou Rick Warren praat van die 4 F's. Hy sê of jy in 'n factory, 'n firm, 'n farm of 'n family werk. Dit maak nie saak waar jy is nie. Dit gaan oor die gesindheid waarmee jy na jou werk toe kom. Jou gesindheid is wat jou gaan laat groei of gesond behou of balanse en sukses in jou beroepslewe vir jou gaan inbring. Die eerste gesindheid waarna ek wil kyk vandag is: Begin jou werk met entoesiasme. Maak nie saak waar jy werk nie. Baie van julle sal nou sê: "Maar Anetjie, ek haat my werk." Of "Anetjie, jy, jy verstaan nie my werksomstandighede nie." Of "Jy's dalk net in 'n tydelike werk." So hoe moet ek entoesiasties wees oor my werk as ek nie eens daarvan hou nie? Sien, dit maak nie saak wat jou omstandighede is nie. As jy jou seën op God, as jy God se seën op jou werk wil hê, Dan moet jy dit begin doen met entoesiasme. Dalk dink jy eendags as ek my droomwerk het, dan sal ek dit entoesiasties doen. Nee. Goud vra dit van ons nou. Kolossense sê: "Pak alles gemotiveerd aan. Werk soos vir die Here en nie soos vir mense nie." Neem kennis dat hy sê nie hierso ehm um, jou gunsteling werk nie of hy sê nie hier jou droomwerk nie. Nee, hy sê pak alles aan gemotiveerd. Of jy nou dink jou werk is belangrik en of jy dink jou werk is van min belang, maak nie saak nie. Alles wat jy doen in jou werk, moet jy doen asof jy dit vir die Here doen en nie vir mense nie. Doen dit met jou hele hart. Dis ook nie 'n voorstel van God se kant af nie, dis 'n opdrag. Hy sê ons moet entoesiasties wees. Nou ek weet baie van julle sit nou daarin dink, maar netjie, jy verstaan nie my om werkssomstandighede nie en jy is heeltemal reg, ek doen nie Maar dit maak nie regtig saak nie. Want dit maak nie so hoe jy voel oor jou werk nie. Dit wat die Here van ons vra is om entoesiasties te wees by ons werk. Nou enthusiasm, die Engelse woord, kom uit die Griekse woord uit wat staan vir in en theos. In beteken om in te wees. Theos beteken God. So om entoesiasties te wees by jou werk beteken om in God te wees by jou werk. Met ander woorde, ek doen by werk in God. Dit verander so 'n bietjie ons uitkyk, nê? Nee. Dit maak dat ons so 'n bietjie begin beter verstaan. Dit is dis niks te doen met wat ek doen by my werk nie, maar eerder die gesindheid waarmee ek my werk doen. Dit is die geestelike dissipline van entoesiasme. Of jy van jou werk hou of nie is irrelevant. Alles gaan oor jou gesindheid. Om in God op te daag, reg te wees vir jou werksdag. So hoe raak ek entoesiasties oor my werk as ek 'n terrible werk het of alklere werksomstandighede of selfs 'n toksiese baas het? Vinnig net so drie goedjies. Ek dink die eerste ding is jou werk is 'n toets van God. God wil sien of jy getrou is met die klein goedjies by jou werk sodat hy kan sien of hy jou kan vertrou met meer. Hoor wat sê Lukas, hy sê as jy in klein sake getrou is, sal jy ook in groot sake getrou wees. As jy selfs 'n klein bietjie oneerlik is, sal jy nie eerlik wees met groot verantwoordelikhede nie. En as jy onbetroubaar is met wêreldse rykdom, wie sal jyle vertrou met die werklike rykdom van die hemel? En as jy nie betroubaar is met ander mense se geld nie, waarom sal jyle met jyle eie geld vertrou word? Hy sê jy werk vir 'n baas kan jy vertrou word om na iemand anders se so goed om te sien? Iemand anders se so eiendom, iemand anders se so besigheid, iemand anders se so inkomste of sy beroep? Hierdie vers sê dat God kyk of ons in die kleinste dingetjie, die onbenulligste dingetjie. Al klink dit vir ons so 'n so stupid opdrag by die werk. Is ek getrou daarin? Die tweede ding is, ek dink dat God kyk na die gesindheid waarmee ons werk. Hoor wat sê Timoteus. Hy sê werk hard sodat God jou kan goedkeur. Wees 'n goeie werker, een wat nie nodig het om hom te skaam nie. Iemand wat die woord van die waarheid reg verduidelik. Sy so sies so, op werk hard sodat God jou werk kan goedkeur, nie jou baas nie. Wees 'n goeie werker. Een wat hom nie hoef te skaam omdat hy sy lyf wegsteek, en net werk as die baas kyk nie. Derdens Maar gesondheid bepaal my vreugde by my werk. Realiteit? Sommiges van ons het terrible werke. Ons werk in 'n realistiese wêreld waar dinge nie altyd mooi en lekker en maklik is nie. Maar weet julle wat se een ding wat jou werk aakliker kan maak? As jy die hele tyd daaroor kla. Kom ons wees eerlik. Het dit al ooit jou werk makliker gemaak as jy daaroor kla? Nee. Het al ooit jou werk lekkerder gemaak as jy daaroor kla? Nee. Mense wat hard werk, bereik hulle doel. Hulle kom bo uit. Luies bly lewenslank ander se vloerlappe, sê Spreuke vir ons. Hy sê as jy doelgerig lewe in jou beroep en hard werk, gaan jy bo uitkom. As jy iemand is wat gaan kla en die hele tyd gaan kerm en negatief praat daaroor, gaan daai gesindheid jou so terughou dat jy dalk vir altyd iemand se vloerlap gaan wees. En dalk nooit die geleentheid sal kry op jou droom werk nie. Moenie sleepvoet wees in jou toewyding nie. Wees entoesiasties, wees werklik diensbaar vir die Here, sê Romeyne. Dus ons werk in God met entoesiasme. Dit is die eerste ges gesindheid. Die tweede gesindheid wat na ons toe kom is ons werk vir God. Jou baas hier op aarde is net jou bestuurder. Die een waarvoor jy regtig werk, is vir God. Jesus is die Here en die Koning van jou lewe. Werk vir hom. Kolossense sê, jy wil tog die Here tevredestel en nie mense nie. Laat mense dit ook sien aan die oorgawe waarmee jy julle werk doen. Die Here sal vir julle gee wat julle verdien. Daarvan kan jy seker wees. Julle sal by hom in sy nuwe wêreld gaan bly en daar is alles geniet wat hy vir julle sal gee. Want die eintlike baas vir wie julle werk, is mos Christus. En hierdie baas trek niemand voor nie. sien, dis baie makliker om entoesiasties te wees as jy weet vir wie jy werk. Jou baas hier op aarde? Ja, hy's jou baas en jy werk vir hom en jy doen verantwoordelikheid teenoor hom. Maar hy's die eintlike een vir wie jy werk. En dan as jy dit so begin sien dan raak jou gesindheid 'n veranderende gesindheid wat eintlik aanbidding bring. Jou werk word deel van jou aanbidding as jy dit vir God begin doen. En dit raak 'n ewige skat wat altyd saam met jou gaan tenselfs in die hemel. Enige werk kan met entoesiasme gedoen word as ons verstaan dat dit word in God vir God gedoen. Die derde gesindheid is konsentreer op jou karakter. Haltie fokus daarvan af om te dink ek wil hierdie beroepsleer klim. Ek wil sukses maak van my beroepslede lewe. Fokus eerder daarop dat my karakter moet verander. Wie jy word as mens is belangriker vir God as jou werk. In jou beroep gaan jy eendag aftree. Jy gaan dit agter jou los, jy gaan wegstap daarvan af. Maar jou karakter gaan jy saam met jou vat vir altyd, die ewigheid in viirdens 'n gesindheid waarna ons moet kyk is ons moet omgee vir die mense saam met wie ons werk. Hoekom? Want is 'n Bybelse opdrag, ons moet ons naaste lief hê, maar ook hoor wat se Korintiërs, hy sê doen alles wat jy doen met liefde. So kom ons kyk gou hierna. As dit die nommer 1 ding is wat jy doen met jou lewe, die nommer 1 opdrag is ek moet God lief hê. En die nommer 1 ding wat jy doen elke dag met jou lewe is om by die werk te wees heeldag. Dan gaan jy sukkel om liefde te leef as jy nie dit deel maak van jou werk nie. Ons moet leer om by die werk om te gee vir mense. As jy nie vir mense by jou werk kan lief wees en kan omgee nie, gaan jy die meeste van jou lewe deurgaan sonder om ooit lief te hê of dalk terug liefgehad te word. En jy kan nie jou nommer 1 uit opdrag van God kan uitleef nie. Filippense sê niemand moet net aan homself dink nie. Elkeen moet ook aan die ander om hom dink. Beteken dit nou ek moet nou heeldag sit in dermsryg by die kantoor en ons moet nou diep sake praat? Nee, nee glad nie. Ons is daar om te werk. Dis ons werksplek. Maar liefte en omgee kom eintlik in soveel klein maniere en eenvoudige maniere na ons toe. En dit is ook maklik om te gee. 'n Vriendelike opmerking as iemand jou iets vra. 'n Vriendelike glimlag as iemand by jou kantoor instap. 'n Opregte kompliment, 'n pat op die rug, 'n woord van aanmoediging of bemoediging as iemand sukkel met iets. Efesiërsie wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. As jy wil suksesvol wees in jou beroepslewe, dan moet jy leer om om te gee vir die mense wat saam met jou werk naaste gesindheid. Ek moet altyd meer doen as wat van my verwag word by my werk. Die Koeloseense sê: "Nou, kom ek by julle wat verbaase werk. Hy praat met ons. Hy sê: Doen wat julle aardse bose van julle vra. Moenie skeynheilig wees en net werk as hulle vir julle kyk nie. Wees eerlik en werk hard omdat die Here altyd vir julle kyk. God kyk vir ons. Hy hou ons dop as ons regtig so begin leef dat ons werkplek die plek is waar ons ons bes te gee waar ons altyd ons bes te gee meer as wat van ons gevra word kan jy dit dink hoe vinnig jou plekke sal beland in jou beroepslewe waar jy dalk nooit sou kon dink of droom jy sou eindig nie want sien vir goed maak dit nie saak of jy 'n kok 'n prokureur 'n trokdrywer of 'n onderwyser is nie wat 'n omsak maak is die gesindheid waarmee jy opdaag as jy by die werk aankom. Maak nie saak wat jou werk is nie. Moenie net met die minimum probeer wegkom nie. Doen altyd daai bietjie ekstra meer. Dis die tipe werk wat God graag wil sien. Sien ons werk wys altyd terug na die een wat ons gemaak het. Hy het ons gemaak met die beste in ons sodat ons ons beste kan gee vir ander om ons. My werk moet eer bring aan die een wat my gemaak het, die koning van my lewe. Ek moet hom aanbid met my werk. Nou ek hoop dat julle op hierdie journey van vernuiewe reek soveel geleer het soos ek. En dat julle nou weer op nuut andersal kyk na jou werk. En ook vir God sal toelaat om dalk in hierdie area bietjie vernuwing te bring. Ek gaan julle nou nooi om in julle groep net bietjie na mekaar toe te draai en dan Ons mekaar te gesels oor twee dinge wat vir jou uitgestaan het vanaand. Dalk was dit 'n oortuiging wat na jou toe gekom het. Dalk was dit iets wat net um, met jou gepraat het. Draai na mekaar toe, gesels daaroor. Bemoedig mekaar en kom ons probeer om beter te wees in ons werk. Tot ons weer sien. Bye.